Nisboere word met trots geborg deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Hier sal jy boer. Hier sal jy boer. Dis weer sulke tyd. Dankie dat jy by ons aangesluit het. Hallo, ek is Philip Venter. En ek is Koen Liebenberg. Welkom by Nisboere. In hierdie episode van Nisboere, ons kyk na Hippo Roller se innoverende produk om water te karwei. Ons gesels met professor Nick Kotse oor die opening van die Horti Demo Center in Stellenbosch. En ons loer in by Organic and Natural Products Expo Africa. Ons nisboer vandag is Marieke Kreur van Chanma Mushrooms in Heidelberg. Hier is Corneille en Philip. Ek dink almal van julle sal saamstem dat water en elektrisiteit seker twee van die mees onontbeerlike fasette van enige beskawing is. Geen huishouding, besigheid of boerdery kan daar sonder nie. En ja, ons huidige probleme met kragvoorsiening gee ons al ons dae, maar ten minste kan mense tot 'n mate aanspreek met solar en ander oplossings. Die vraag is, wat doen ons in die geval van droogte? Wat doen ons dan? Philip, ja, mens het net soveel water op die planeet, ons moet dit slimmer en beter gebruik. So van ons kant uit 'n landbouoogpunt moet ons tegnologie beter gebruik. Ja. Ons het Active Technovation met hulle grondsensors wat hulle insit en dit met daai tegnologie en data wat hulle meet kan jy besluit watter tyd van die dag sodat nie onnodig verdampie en die reëlmaat wat jy moet toedien, dat jy nie te veel toedien wat gaan vermorsing word nie. So daar's baie ander maniere ook, maar die toeligting of die tegnologie is daar, die toerusting daar, gebruik dit slimmer. Ja, so ons moet net dit meer effektief gebruik want dit is baie skaars. Baie beslis nie, sonder water jy nie meer werk nie, want ons kan baie planne maak hier, maar as jy nie water het, ons selfs deesdae die nisboere, ons beplan die planne wat ons het volgens die bron en die beskikbaarheid en toegang tot water, so dis kritiek. Dit bring ons by vandag se onderwerp, dit gaan oor watervoorsiening aan daardie mense wat dit veel nodiger het as ons. Dis 'n praktiese probleem wat 'n praktiese oplossing nodig het. Iemand het dit raak gesien, dit is Hippo Roller. Kom ons gaan kyk hierna. So the Hippo Roller is a really simple design, very, very clever, but very simple. It's a barrel with a clip-on steel handle. It allows you to move 4 or 5 times the amount of water that normally gets carried in a bucket on the head. So you can imagine the effort that is reduced, the saving in time is significant. I met Lawrence a while back. We were talking about doing some business in Ghana. What he put together is really clean and simple and neat, and the whole garden fits inside the Hippo Roller, which is phenomenal. Daar is 'n druppelsproeiing sisteempie saam met die Hippo Roller ontwikkel en ontwerp. Ek was so 'n paar maande terug in Ghana, het ons gesien dat om toegang tot water te hê is uiters belangrik, maar jy kan nie net aan die lewe bly met water nie. So daar was ook 'n groot behoefte vir van die huishoudelike boere en gemeenskapsmense om 'n bietjie kos te plant en 'n druppelsproeiingssisteempie te hê, eintlik maar net hulle plante water te gee. So ons toe gegaan en 'n druppelsproeiingssisteempie, gravitasie druppelsproeiingssisteempie ontwikkel met 'n filter, met pype, met 6 lyne, 6 meter lank per lyn, en daar is omtrent so 180 drupgaatjies vir plantjies wat jy dan kan water gee. Dit gee ons maar net 'n bietjie voedselsekuriteit vir die mense ook, saam met die Hippo Roller, om dan self kos te kan plant. Saam met die Hippo Roller en die druppelsproeiingssisteempie gebruik ons die Agriculture Laveld Agrochem saadpakkie. Binne in die saadpakkie is 'n klomp pakkie saad, onder andere. Daarso is kunsmis, daar's pesticides, herbicides, alles wat daarmee saamgaan. Dis 'n hele groentetuin op sy eie. So 'n saadpakkie kry mens omtrent 100 of 200 kg groente. Jy is nogal uitgesorteer om jou om kos te gee vir 'n hele rukkie as jy so 'n hele kompleet stelsel het. Dit is baie groot voorreg om vir Grant en vir Lawrence hier vandag by Nisboere. Welkom te eet en ja, wat 'n ongelooflike uitvindsel. Sê, waar het begin? Wie het dit uitgedink? I found the roller back in 1993. I got involved, but it was actually designed by 2 other South Africans, Petty Petzer and Johan Jonker. They were engineers, but they grew up on the farms. So they saw ladies carrying heavy buckets of water on their head for kilometers. And they tried to develop a wheelbarrow with a molded tank for a low center of gravity. And they kept running into the issue that the wheel was the most expensive component. And that's when they got their eureka moment. Let's put the water in the wheel. And you can't simplify this any more than that. Really brilliant. You don't need to pick up the weight, you just need to roll it along the ground. Much easier.
Maar waar het julle met die naam van Hippo gekom, want waar is die voetjies in hierdie Interesting. When it was first awarded, its first award in 91 from the SABS Design Institute, it was called the Cullinan Design Award. It was known as the Aqua Roller. Yeah. It's better in terms of international understanding of water roller, but they wanted to give it an African flavor because this is where we originate from. So if you imagine a hippopotamus with a thick skin, a round body, living in water, it was a very good match. Yes. Ek sien amper letterlik hier so oplossing vir 'n probleem aangerol kom. Nou is ek te bang om te vra, wat kos so 'n oplossing? Want ek kan sien hoeveel probleme dit vir ons gaan oplos. Ja. Wel Corneille, ja, kostegewys sal ek sê die roller met 'n drip besproeiingsstelsel wat ons ook bygesit het om 'n hele oplossing te skep, is net so oor die R3000 vir die hele applikasie. Yes, ja, so al hierdie goed wat dan ingesluit is en hoe lank gaan dit vir jou hou omtrent? 'n Hyperroller is sy leeftyd is so tussen 8 en 10 jaar. So dis 'n baie lang tyd wat hy gaan hou. Hy word gemaak met 'n baie dik plastiek. Hy word geroutomold. So ja nee, so 8 tot 10 jaar. As jy fout aan my kan, as ek gevra het wat kos dit, ek moes gevra het wat is jou belegging? Want dit is dan 'n belegging in voedselsekuriteit. Ja nee, 100% 'n belegging as jy moet vat wat jy inset en vir hoe lank hy gaan hou, dan is dit versekerde belegging. Jy sien, ons dink nou die hele tyd, toe ek nou die hyperroller aanvanklik gesien en gedink het, dit is nou vir die huishouding vir water, drinkwater, skottelgoed was en alles, maar eintlik is dit meer veeldoelig, want jy sê nou van die besproeiingsstelsel, verduidelik hoe jy na die idee gekom en hoe werk dit? Ja, hy het so 18 vierkante meter dripbesproeiingsstelsel wat ons bygesit het. Daar's omtrent so 150 drippunte op die driplyne wat beteken jy kan omtrent 150 plantjies of saadjies plant in hierdie stelsel en water gee. So ons het nou water, ons het besproeiing, ons het kos. Ja. So nou het jy die hele ekosisteempie gevoltooi. Alles, jy het nou die hele sekuriteit, kossekuriteit ingesluit met die wateroplossing. Ja, die oomblik as ek praat van kossekuriteit vir die armste van armes, dan dink ek dadelik aan CSI projekte goed, maar wie is julle beleggers en die ouens wat hierdie tipe goed koop en hierin investeer? Essentially, we've target sponsors and donors. So, and it ranges from NGOs that have funding, church groups, missions. But the truth is, the corporate social investment market sector is a very big one for us. So we do branding. We can color code the drum to match a corporate identity quite easily. We can put logos on the roller. We can even put banners on the handle if they want. Nice. There's a variety of ways of doing that. And that just helps justify the corporates from getting involved. And some corporates don't want to show what they're doing, but most do. And I think they're entitled to get a return on their investment. What would be a minimum order to make it worth your while to brand it? Well, if we do the permanent graphics, that's very nicely done, about 500 units per print run. If everyone buys into this, really, that's why I do this kind of programs, want to solve problems of Africa and go forward. So I really hope people's going to take this initiative forward. Yes, no, thank you. Appreciate that. Laurens, sê vir my, waar gaan mens hierdie hyperrollers kan kry in die besproeiingsstelsel? Die beste gaan wees om vir Laerveld Agrochem te kontak en te vra vir die hele oplossing pakket wat 'n mens kan kry met die saad, die besproeiing en die roller. Alternatief, Hyperroller se webwerf is daar. Hulle kan na die webwerf gaan kyk. Ons sal hulle weer die mense in kontak sit met julle. So ja, maak gerus met kontak. Dit maak my sin want ek sien hierdie geleentheid dat as die saadpakket daar binne sit, die besproeiingsstelsel gaan daar binne, jy weet so dis 'n maklike eenheid om te vervoer. Baie dankie Grant en Laurens dat julle ingeloer het. Ek's geweldig opgewonde as ek vir julle die Nobelprys vir vrede kon gee sou ek want julle los so groot probleem op. Sonder water kan 'n mens nie. Ons maak al die planne, maar is altyd beperkend tot toegang tot water. Ewe skielik het hier nou vir ons die hele nuwe wêreld opgegaan. Op daai punt Corneille, dit is belangrik dat ons net aan ons kykers noem dat hierdie insetsel sowel as alle ander insetsels nou ook op die web beskikbaar is. Is heeltemal reg Philip. As julle dalk meer van hierdie programme of enigiets anders wil kyk of selfs net met julle vriende wil deel wat ek baie sterk aanbeveel, moet julle so maak. Nisboere is elke week op die kassie, net hier op Via. Maar as 'n weeklikse dosis van Nisboere gewoon nie genoeg is nie, of as jy miskien weer na 'n episode wil kyk en dit selfs met jou vriende en familie wil deel, kan jy. So maak mens. SMS plaas na 32210 en ons stuur vir jou 'n ontvangserkenning SMS sonder verwyl. Klik op die skakel en ontsluit die info-wrap. Vul dan bloot die klein vormpie in. Dis super eenvoudig. En stuur weg. Voortaan ontvang jy al ons episodes plus insiggewende artikels en wenke. En dis so maklik soos dit. SMS plaas na 32210 en jy kry al ons episodes plus nuttige artikels oor die Nisboere wat ons op die program gaan wys. Nou ja, ons gaan gou-gou winkels toe. Sien julle net hierna.
Net hierna, ons gesels met professor Nick Kotse oor die opening van die Horti Demo Center in Stellenbosch. En ons ontmoet Nisboere Maritjie Kreur van Chanma Mushrooms in Heidelberg. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Welkom terug. Nou ja, dit bring ons by nog innoverende mense en planne. Jy praat van die nuwe tuinboussentrum, die Horti Demo Center in Stellenbosch, né? Heeltemal reg, Philip. Ek en die Nisboere span was by die opening het met prof Nico Kotse oor hierdie pragtige inisiatief gesels. Die Horti Demo Center is eerstens 'n demonstrasiesentrum vir die nuutste Hollandse tegnologie in kweekhuisbestuur, jy weet klimaatsbestuur en produksie onder beskerming soos wat ons dit nou dikwels sou noem. En natuurlik ook 'n uitstekende platform vir allerlei opleidingsgeleenthede. Nederland is 'n klein landjie soos ons almal weet. Dit is rofweg so groot soos Gauteng. Het ook ongeveer dieselfde populasie interessant genoeg as Gauteng, 16 miljoen versus 17 miljoen. En tog is dit nommer 2 in terme van wêreldlandbouproduksie in die wêreld. So jy kan dink dat hulle is absolute spesialiste as dit kom by kweekhuisbestuur en groenteproduksie onder beskerming. So daarom dit is by hulle gaan aanklop het en het is 'n konsortium van vennote gevind of bymekaar gebring om die nuutste tegnologie in Suid-Afrika te kom demonstreer. Ja, vanaf het ek om projekte soos hierdie te sien maak ons ongelooflik opgewonde. Want kos is die antwoord vir dis waarom die wêreld draai. Die hele wêreld kyk deesdae na voedselsekuriteit en planne en oplossings, maar om die suidelike punt van Afrika te wees en hierdie tipe innovasie en tegnologie te sien wat gelykstaan is aan die beste in die wêreld is regtig 'n riem onder die hart en maak mense trots en hier gaan baie goeie goed hier uit voortspruit in die toekoms. Van die nuutste tegnologie wat ons hierso gebruik en graag wil demonstreer. Ons weet Suid-Afrika is 'n baie droë land. Ons het dikwels probleme met watervoorsiening. So dis 'n ten volle hersirkulering van water en voedingsstowwe. Met die hersirkulering van water en voedingsstowwe is daar omtrent 'n 30% besparing van water, 'n 30% besparing ook uiteraard van voedingsstowwe. En ons weet almal dat kunsmis is nou ewe skielik 2,5 maal duurder as wat ons gewoond is om te betaal. So dis een voorbeeld om net eenvoudig baie meer soos as dit nou die woord kan gebruik, climate smart te wees. Tegnologie is onmisbaar vir Suid-Afrika en vir landbou. Jy kan nie meer weens die koste druk 'n lewensvatbare besigheid doen sonder dit nie. Baie het probeer, baie het geval, maar en die tegnologie is daar, die kundiges is daar om op wiese knoppie jy moet druk, jy moet dit net gebruik. En hierdie is maar net nog 'n baie pragtige toonbeeld daarvan en die regte vennote hulp vanaf die buiteland van Nederland, Koppert wat hier betrokke is, so en van Lauveld se kant ons wil net op die rug ry van hierdie innovasies en tegnologie. Dit maak ons hand soveel sterker in die veld daar buite om ons kliënte weer meer mededinge te maak, maar ook sagter oplossings vir die toekoms. Die mense is moeg vir harde chemie, daar's baie weerstand teen dit en hierdie is absoluut die toekoms om groener en sagter te gaan. Die kernmissie van die Horti Demo Center is ek sal baie graag wil hê die plaaslike industrie moet dit gebruik as 'n platform om te kom en te kom kyk na wat se nuwe tegnologie ons hierso demonstreer. Maar dan tweedens ook die opleiding vir my is ongelooflik belangrik. Opleiding is natuurlik een van die kern aksies van die Universiteit van Stellenbosch. So ons gebruik dit tot voordeel van ons eie voor- en nagraadse studente. Ons is ook oop vir enige ander studente wat graag wil kom kyk, maar dan ook via kort kursusse sal ons baie graag in samewerking met vennote toegepaste kursusse wil aanbied om ons hele bedryf se produksievlakke betekenisvol te kan verhoog. Ja, dit lyk nou 'n pype-inisiatief, Corneille. Dit is beslis. Koppert was daar regtig skerp geweest met wat hulle daar mekaar gesit het. Dis wêreldklas. Dit maak mense trots om te weet daar's suits hier onder ons neus in Suid-Afrika en almal wat gaan naby baie, die klein boere, die groot boere, jy gaan soveel proewe daar kan doen. Jy gaan voedselsekuriteit op 'n hele nuwe manier kan aanspreek. En wat my uitgestaan het van die dag daar, een prof het gepraat, hy sê hy collaborate or crumble. En ons lees ons moet saam boere vooruit. So ek het daar geleer vennootskappe, mense wat saamwerk, op daai manier gaan ons voedselsekuriteit vir die Afrika maar vir die res van die wêreld aanspreek. Ons land het dit so nodig, Corneille. Nou ja, tyd vir ons eerste Nisboere insetsel. Daarvoor reis ons na Heidelberg in Gauteng. Ons moet daar die championboer Maritjie Kreur van Chanma Mushrooms. Ek het 'n droom gehad. Ek wou dit graag doen. So ek het baie jare vasgehou in daai droom en dit kon net nie realiseer nie. Ek het geweet ek gaan dit eendag doen. So was daai droom daar tot 2003 het ek uiteindelik my besigheid geregistreer.
My mushrooms gaan maar na kettingwinkels toe, hoofsaaklik na plekke toe wat pizzas doen en dan na die varsprodukte markte toe. Die bottelproduk is ek baie trots op. Ek het dit reeds in 2008 toe ek in Limpopo was begin omdat daar die surplus moes ek iewers heen skuif. Maar so het ek gekom en ek het hulle gestuur na SGS toe waar hulle getoets was en so het die rak begin sien. So ek is baie trots op dit. Ek doen self my komposjaar. Dit is besproeiing, skoring, strooi wat inkom. Dit word vir 'n sekere tyd nat gemaak deur week en dan sit ons 'n bietjie mis by wat getoets is by die laboratoriums. So dis ook nie van net goed bymekaar gooi nie. Elke ding se waarde, weet jy. En dan begin ons met hom te werk. Ons werk met lae temperature. Wanneer ons na die banker toe gaan, is dit baie hoë temperature, selfs 86 grade. So dit is 'n hele tydperk van ek my laaste mis bygesit het en gereeld met hom werk en draai. 13 dae daarna, dan gaan ek na die pasteuriseringstunnel toe. Daar is hy vir 'n week en dan koel ek hom af. Wanneer hy reg is, gaan ons sponkamer toe en ons kry die spon wat van Silwin afkom en ons spon ons skoon kompos en dit kom hierheen. Elke keer as ons klaar gepluk het, dan doen jy dieselfde prosedure weer, so ek haal so 4 oeste uit 'n kamer uit, wat vir my so om en by 4 kg per sak realiseer. En dan berook ons 'n kamer en ons gooi hom uit buite toe en dan werk ek weer met die afvalkompos. So ja, is nie net van 'n inklim en mushroomboer nie, ongelukkig nie. Daar's soveel fasette wat jou opgewonde kan maak. Ja, daar's goed wat vir jou deurtrek, maar dan is daar soveel ander dinge wat jou weer opgewonde kan maak. Dis 'n produk wat ek vir iemand kan lewer. Dis vir my lekker as iemand inkom en sê, "Wow, dis mos lekker, is dit nie?" Al klink dit dit gaan tog nie oor my nie, maar ek dink om dan te besef die sukses van die storie. Al is ek nou bitter klein. Dit is nie ding nie, ek het aangehou en ek glo ek gaan nog aanhou vir baie jare. En ek dink dit is hou glo en die hoop is skaam nie. Philip, wat 'n pragtige klein nisboerdery en ek dink dit tik al die boksies vir nisboere. Klein, lyk of dit redelik maklik is om te begin in 'n klein spasie, is dit waar? Jy gebruik die woord maklik. Ek dink glad nie dit is so maklik nie. Ek dink my skep partykeer die idee dat dit maklik is, maar as jy mooi oplet, is daar soveel wat vooraf gedoen moet word, veral met die kompostering. Kyk hoeveel tegnologie gaan daarin. Jy moet seker maak dat jy die regte grondstof het en deurentyd moet jy dit moniteer om seker te maak dat jou groei medium reg is. So nee, dit is nie so maklik, maar jy groei 'n verskriklike lekker plantjie. Dis vir jou net daar vir mushroom vir jou prysvlei wil maak, is dit okeyrig, maar as jy wil groter gaan en afverkoop aan 'n kettinggroep, dan gaan jy bietjie meer moeite moet doen. As jy op die punt kom wat sy nou is dit ook belangrik om te kyk na higiëne. Die kettingwinkels waantoe sy ook al produkte versprei is baie streng rondom dit, jy weet. So daar's 'n groter verantwoordelikheid om seker te maak dat jou produk voldoen aan daardie vereistes ook. Kom ons gou 'n bietjie winkels toe, maar asseblief van my kant ondersteun mense soos Marieke en al ons ander klein nisboere. Dit is goed vir ons in ons land. Ons is nou weer terug. Net hierna, ons loer in by die pas afgelope Organic and Natural Products Expo Africa. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Nisboere word met trots geborg deur Lauveld Agrochem. Welkom terug. Die eerste van sy soort organiese natuurlike produkte Expo vir Afrika is vanaf 21 tot 23 Oktober by die Wanderers Stadium in Johannesburg gehou. Plaaslike en buitelandse vervaardigers, verskaffers, invoerders en uitvoerders het uitgestal en Nisboere het gaan inloer. Organic and Natural Products Expo, focusing specifically on, as the name suggests, a cross-section of organic and natural products. We say organic and natural because many guys are doing the right thing. They're naturally producing their products, but they're not certified, so they can't physically say organic. So organic and natural, everything healthy, everything good for you, good for the environment, from all kinds of categories: food and beverage, cosmetics, essential oils, CBDs, and many more. So a very nice array. I mean, we've got CBD Lux, for example, who do CBD products, but kind of a real medicinal type stuff, very certified, very authentic. They do their stuff kind of by the book with medical grade certification and analysis and what have you. So we've got those guys, a couple other CBD suppliers. We've got the Soorso tent, which is very much the farming community. Soorso being the sector organization, so they're doing all the work about getting the farmers doing the right thing. PGS is a kind of a peer service where guys who have traveled the road before
therefore hold the hand of smaller farmers and guide them on the road to doing things properly and ultimately getting certified. They also do a lot of stuff around the actual certification, because typically it's done by international bodies. It's quite expensive, out of the reach for smaller guys, so they're producing a set of local South African standards. We've got some worm farming people, which is also very interesting from a farming perspective. We've got some interesting talks also happening on kind of urban farming. At the end of the day, everyone should be farming at home. No one should starve in this country. We can grow our own stuff. So really a proper range. So look, it starts with the fact that a lot of the suppliers in this industry are small, very small. They wouldn't be able to afford the cost of coming onto an expo, despite us doing as much as we possibly could to make it as cheap as possible. Still, it's out of reach. So the development corporations, Free State, Northwest, the Innovation Hub, Ghana, have worked hard to bring together smaller suppliers and subsidize, if not sponsor, their participation. So really bringing some of the smaller guys onto a level playing field with some of the bigger guys. And that's a critical participation within the sector to bring more people to the fore. So yeah, we were due to launch 9th of May 2020, and then COVID happened. So this is the first one. It's been a long time coming and a long time in the pipeline. Everyone's very excited to have it. So first one out the gates, we're happy to see it here. And then there's big plans for the future. We're looking, well, this will be an annual event in Joburg. We're looking to do a home and away. So Cape Town will feature in the annual calendar as well. One here, one there. We've got various other initiatives, virtual business-to-business conferences to support the smaller guys. We've launched a portal, organic and natural portal.com, so it's a business directory and news facility so people can find suppliers, see what they're looking for. We just had a chat now with one of the guys from Massmart who are quite keen to help with the smaller guys, so big plans for the future. Wat 'n fantastiese inisiatief. Ja, is my duidelik wêreldwyd die groot beweging na meer organies. Ek dink sosiale media maak mense meer kundig, partykeer verkeerd ongelukkig ook, maar dit is vir ons ook belangrik. Ons beweging in Laafveld, ons sien ons produkreekse, die tipe stoue en goeders, alles beweeg meer organies, groener, meer omgewingsvriendelik. So ja, hier is iets groots aan die kom. Corneille is 100% reg. Dis al hoe meer om te kyk na die omgewing sowel as die mense. En daarmee is dit fluit. Dankie dat julle saamgekuier het. Sien julle weer volgende week. Tot dan, alles van die beste. Jou toekoms lyk goed, goud soos 'n korenmaat. Hier sal jy boer. Dit is jou land, dit is die klank wat jou hart dood maak. Hou net aan glo en die Here daar boer, dit wat jy droom. Nisboere word met trots geborg deur Laafveld Agrochem. Saam boer ons vooruit.